Hallo julle. Ons maak nou die video, nee, ons gaan nou vir julle sê wat ons in die huis doen, like wat is my gedeelte om in die huis te doen en wat is haar gedeelte om in die huis te doen. Ek gaan eers begin. Okay. Julle, ek maak kos. Ek neem my vullis uit. Ek dra water in. Like, ons is nog nie 'n binne ding nie. So, ek dra water in, like, ek kan haal water buite en dan bring ek water in. Ek betaal al die rekeninge. Ek betaal eintlik al die rekeninge, ja. Ek kan kyk dit net so. Ek betaal al die rekeninge. Ek maak die yskas skoon. Ek sê maar ek was die vloer mos nou met die mop, kriminaals. Met die mop en dan droog ek self die mop uit met my hande. Ek droog die mop self uit. Maar ek maak altyd die microwave skoon. Julle weet mos dat twee plaas stofie raak ook so snaaks as mense dit baie gebruik. Ek maak dit like elke week skoon. Twee keer 'n week maak ek die plaatjie skoon. Ja, ek stryk Melissa se klere in die oggende. Ek maak haar kossies, maak ek in die oggende reg. Sê vir die mense wat jy doen. En ek is die een wat in die oggende vroeg opstaan om te gaan werk. So daar is wat ek doen. Nou waar doen ek? Sê vir hulle wat jy doen. Soms en dan kry ek like soms dan wil ek 'n movie kyk, maar ek is moeg in die aand en dan kry ek die kans om 'n movie te kyk. Is jy nou moeg? As ek jou goed het sê. Sê vir die mense wat jy doen. Is jy nou moeg wat ek? Maar ek weet nie vir die mense wat ek doen. Sê vir hulle jy lê net. Sê. Sê vir hulle jy lê net. Moet ek nou sê dit jy? Nee, soos ek nou moeg is. Ek kry nie kans om movie kyk, ek is moeg.